Hi, ons is James en Andre en jy kyk deur die lens. Ons gaan vandag 'n bietjie gesels oor wie ons is en waar ons vandaan kom. Oor ons nuwe album wat sopas vrygestel is en sommer so 'n bietjie oor ons toekomsplanne. Oor die geld en oor die politiek en die tech. Okay, wie is ons en waar kom ons vandaan? Ons is Oosrand kinders en die van julle wat gewonder het, ons is broers. Ons sing saam vanaf 1999. Ons is nou so 13 jaar en ek hoop ons gaan nog 'n 13 en nog 'n 13 jaar voorleef ons. En is gebe wêreld wat jou opgaan. Okay, ons gesels 'n bietjie oor ons nuwe album. Hy's nou so 'n maand terug uitgereik. Die titel van die album is Volmaakte Klanke. Nou waar die inspirasie vandaan gekom het. Ek het so jaar terug op 'n dag gesit en dink dat die mense is verskriklik lief om te kla. En as jy gaan kyk, dan sien jy hoe mense kla elke diewe dag oor dinge soos pryse wat styg en oor politiek en oor hierdie goed wat op ons paaie is wat hulle taksies noem. En ek het hierdie liedjie geskryf want dit is wat ons doen as ons 'n vertoning hou om vir die mense te sê vergeet vir 'n bietjie vir hierdie volgende uur of twee, vergeet van alles daar buite, vergeet van die politiek en van die prysstygings en daai tipe goed. Want wat vanaand hier gebore word net vir julle. Dit is volmaakte klanke. En dis waar die tema liedjie vandaan kom. En die klank van die album is 'n moeilike een. Ek is nou nie 'n gesofistikeerde kenner van hierdie tipe dinge nie. Maar as ek dit moet saamvat, gaan ek sê dis baie akoesties en dis 'n mengsel van country en bluegrass, bietjie boere musiek, ligte Afrikaans. Dis so, dis net lekker en dis opgewek en dis vrolik. Dis net lekker. Kyk bietjie om jou rond. Ons toekomsplanne is om soveel as moontlik te show. Show en nogmaals show. Februarie maand is ons in die Kaap en Mei maand hopelik is ons in Namibia en ons sien verskriklik baie uit daarna. Dat ons jou gemoed kan was. Okay, waar kry julle ons in die hande? Ons wil baie graag by julle uitkom. By jou besondere dorpie, dit maak nie saak waar dit is nie. Van Springbok tot in die Kaap, tot in Gauteng, Natal, dit maak nie saak nie. Maar om dit te kan doen moet julle ons kontak. Kyk vir ons kontak besonderhede. Die tipe funksies wat ons doen is basies enige iets van skole, kerke, damesoggende, kampvuurkonserte en feeste. Enige iets wat jy aan kan dink, behoort ons jou te kan doen. Nogmaals dankie dat julle na ons geluister het. Ons is James en Andre en weer eens julle kyk deur die lens.